Goeiemôre julle twee, van waar af is julle? Ja, van Suid-Afrika af, Umtata in die Oos-Kaap. Daar is hy, wonderlik. Geef my julle name asseblief. Ek is André Groewe en dis my vrou Magda. Magda, sê bietjie vir my, waar was julle gewees in die laaste paar dae? So ons het vir die afgelope 10 dae het ons die Suideiland getoer. Dit was wonderlik. Ons was heeltemal tot onder of tot op die bopunt. Is julle naby Dunedin gewees in die Suidpunt? Ons was naby. Ons was nie by Christchurch nie. Ons was bietjie nervous. Maar ja, ons was by Dunedin. Great stuff. Sê vir my, julle volg die bokke van hier af? Ja, natuurlik. Ons gaan die bokke volg van hier af. Ons gaan vanaand die Wallis game kyk en dan van daar af volg ons hulle tot die laaste pool game in North Harbour. In North Harbour. Daar's hy. Gee bietjie vir my, Andre, gee bietjie vir my 'n score daar wat van vanaand gaan gebeur. Bokke 24-12 natuurlik. 24-12 natuurlik. Alright, ons sê op die bokke daarso. Viva Bokke, op die Go bokke, go Bokke. Dis Christian Kotze, I'm from Joburg in South Africa. Ek werk vir Rapport. Sê bietjie vir my, waar kom julle vanaf? Ons is van Auckland. Ons is oorspronklik van Kaapstad en ons woon nou hier omtrent 16 jaar 16 jaar in Auckland, in Auckland. in New Zealand. En wie ondersteun julle? Wel, ek ondersteun die Springbokke en die mannetjie, hè. Who do you support? All Blacks. All Blacks. En ons Have familie you left your South African accent at home or do you just speak English here? Nou, ek verstaan Afrikaans, maar ek praat Praat dit baie moeilik. How's that? You guys going to the game tonight? Oh, definitely. And definitely. you say you've got a 50-50, somebody's Yeah, my eldest son and myself, we South African supporters. And the middle two, because they spend more time in New Zealand, I think that they New are Zealand supporters. New Zealand Oh, we're supporters. supporting South Africa today.